Luister gratis na vol audioboeke en stories op jou foon. En toe kom jy mos per ongeluk af op die YouTube kanaal Afrikaanse liefdesverhale en stories #audioboeke. Jy, en dankie dat jy toe na iets geluister het hier. Soms is dit lekker om na stories te kan luister wanneer dit moeilik is om self te lees. Jou hande moet mos los wees om te doen wat jy wil doen. Dalk is jy ook 'n crafter soos ons en jou hande werk, maar jou brein wil ook besig gehou word. Of jy stap vir oefening, draf dalk sterk aan na 'n operasie. Jou oë is dalk moeg en jy sukkel om te sien, of dalk het jy jou sig verloor en sit in die donker, met of sonder Eskom se hulp, of jy ly aan slapelose nagte. Kry asseblief net vir jou oorfone as iemand jou kamer deel, want nou smag jy na stories om na te luister en jy is baie welkom. Nee, jy is hartlik welkom om aan te sluit op die YouTube kanaal Afrikaanse liefdesverhale en stories #audioboeke se WhatsApp groep. Want hoe en waar kry jy die stories op jou foon, veral as jy dalk nie 'n laptop het nie? Hier is die nuwe plan. Ontvang jou stories per WhatsApp. Al wat jy hoef te doen is om my nommer aan joune te koppel. 066 586 5787. Dan stuur ek vir jou die hele podcast of 'n audioboek en jy kan in jou eie tyd of op jou Bluetooth in jou kar daarna luister terwyl jy reis. As daar spesifieke stories is waarna jy graag wil luister, kan jy in elk geval ook inteken op die YouTube kanaal Afrikaanse liefdesverhale en stories #audioboeke en dan vra jy vir my watter een jy wil hoor. Anders stuur ons vir jou op maandag 'n volboek aan. As jy dit nie wil hê nie, vee uit of trash die boek en laat weet my. Maar sou dit nou gebeur het dat jy 'n boek of storie geniet het, is jy in elk geval meer as welkom om dit vir enige iemand wat dit dalk ook mag geniet aan te stuur. Dalk is daar iemand wat die boek nodig het, iemand wat geopereer is, nou aansterk, in die bed lê op die naad van hulle rug. Gratis. Mahala, dit is my nalatenskap en ek deel dit met graagte aan jou en jou mense. Onthou, as jou foon vol raak, vee dit asseblief uit of laai dit op 'n eksterne watsenaam af. Ek onthou nie wat daai ding genoem word nie. Maar so hier is dit nou. Ons spring aan die werk en die eerste storie wat per WhatsApp weggestuur gaan word, is haar blerrie buurman. As jy dus haar blerrie buurman op jou slimfoon per WhatsApp wil ontvang, los asseblief jou nommer hieronder in die kommentare of WhatsApp my op 066 5865 787. Adele Reinders. Ek los vir jou in elk geval die nommer hieronder ook in die kommentare. En dankie dat jy deel is van ons inisiatief.